graad 9, welkom bij de les. Vandaag gaan ons kyk na die proefbalans en hoe jy specifiek die nieuwe rekenings gaan inskryf daar, namelijk verkope, koste en verkope en handelsvoorraad. Right. Ek het gevra dat jy net kyk en vergelyk activiteit 4.1 soos het in die handboek is met die memorandum op Google Drive, maar jy het nie nodig gehad om het te doen nie. Kijk, ek wil eindelijk die punt wat ek wil bereik hier, so is net, ek wil net vir julle wys hoe handelsvoorraad verkope en koste van verkope moet lyk in jou algemene grootboek. Ons het voorheen aan gekyk, maar hier is net 'n mooi voltooide uitleg. Goed, eerst wil ek net hier kyk na handelsvoorraad, die handelsvoorraad rekening. Dit is 'n B-rekening, nee. Hy is 'n bate, bedryfsbate, so hy val as 'n balansstaatrekening, 'n B-rekening. Right. En hy het 'n debietsaldo. Hy het altyd 'n debietsaldo. Jy kan nooit minder as 0 handelsvoorraad hê nie. Jy kan nie 'n negatiewe hoeveelheid handelsvoorraad hê nie. So hy het altyd 'n debietsaldo. Right, so die saldo word afgebring aan die debietkant, soos dit nou hier gedoen is. Right, dan as jy nuwe handelsvoorraad aankoop, met ander woorde jy betaal iemand en jy kry die handelsvoorraad, dan word dit mos uit die KBJ geskryf en jou handelsvoorraad raak meer aan die debietkant. Ok, dit is hoekom hierdie inskrywingetjie so staan. Goed, dan as jy verkoop, as jy die handelsvoorraad verkoop, dan skryf jy dit op as koste van verkope. Onthou, ek het laatst gesê, koste van verkope en handelsvoorraad is beste maatjies, hulle is kontrarekenings. So, dit wat staan in koste van verkope in die KOJ, skryf jy dan hier in, aan die kredietkant van handelsvoorraad. Want dit maak jy handelsvoorraad minder. Daai handelsvoorraad is verkoop. So, jou saldo oorgebring, of dan gaan jy net afsaldeer na dit, en jy sal oorgebring, en jy sal afgebring, gaan jy dan uitwerk, soos gewoonlik. Ok, dis die nuwe nuus vir jou, onthou hoe ons altyd afsaldeer het, nee. Jy tel daai twee bedrae by mekaar, jy dra hom oor, en die verskil is dan jou eindsaldo. Sien jy weer, handelsvoorraad, debietsaldo. Ok, dan gaan ek net vinnig vir jou wys, verkope en koste van verkope. Verkope beskou ons as 'n inkomste, so hy word aan die kredietkant meer en hy is 'n nominale rekening. Okay, net so by the way, verkope en koste van verkope, nominale rekenings. Okay, so jou saldo afgebring kom aan die kredietkant en as jy goedere verkoop het, dan word dit, soos wat julle geleer het met lopende inkomste, dan word dit hierso aan die kredietkant ingeskryf. Dis maar net gewone inkomste. Koste van verkope aan die debietkant en jy sal onthou dat sy kontrarekening is handelsvoorraad en dit kom aan die debietkant. OK, soos wat handelsvoorraad sy kontrarekening hierso aan die kredietkant ingeskryf is, word sy kontrarekening hier by handelsvoorraad, by koste van verkope aan die debietkant ingeskryf. Daai is net kortliks om daai op te som en die belangrikste punt vir my daai oefening na te kyk. Dan hierso gaan ek vir julle wys op bladsy 36, wil ek net geweet deur die formaat gaan van die proefbalans. Julle moes hom nou mos maar deurgelees het hoe die proefbalans voorberei. Nou wat in die proefbalans staan is mos maar 'n opsomming van dit wat staan in jou algemene grootboek. Soos die eindsaldo's van al jou rekenings wat staan in die algemene grootboek, kom dan hierso. Alright. En dit word verdeel in twee rekenings, balansstaatrekeninge en nominale rekeninge. Die maklike manier om te onthou wat se een elkeen is, nominale rekeninge is al jou inkomste en uitgawes. OK? En balansstaatrekeninge is al die res, al jou bates, laste, kapitaal en onttrekkings. So al die inkomste en uitgawes kom hierso, balansstaatrekeninge is al die res. Dit is hoe ek het altyd onthou. OK. So boon skryf jy die opskrif, jy sê dis balansstaatrekeninge en daar se begin jy hulle te skryf. Nou right. Onthou
aan watse kant is water, die aan watse kant debiet of krediet word die saldo's ingeskrywe. En ek wil net uitwys, handelsvoorraad, altyd 'n debiet saldo, sal jy onthou, en verkope het nou 'n krediet saldo, koste verkope altyd 'n debiet saldo, jy sal dit so onthou. En dan op die ouene, as jy jou proefbalans klaar gedoen het, dan moet hulle klop, nee, dan moet jou debietkant gelyk is in jou kredietkant, dan weet jy, jy het jou dubbel inskrywingsbeginsel goed en doeltreffend toegepas. Ok, daar is net vlugtig wat ek met jou wou bespreek in hierdie les, hoe jy handelsvoorraad verkope en kosteverkope gaan inskryf in jou proefbalans. Dit is maar net, jy beskou dit maar net soos wat dit gewoonweg 'n inkomste sou wees of uitgawe of 'n bate sou wees, né? Nee. Alraight. Goed, graad 9, dit is al vir hierdie kort lesie. Dankie vir die saamluister. Lekker week.